Okay, so ons is by oefening nommer 8b by Man Action Series. So, okay, so die vraag is: vereenvoudig die volgende uitdrukkings en skryf die antwoorde met positiewe eksponente. Okay, so kom ons gaan kyk na 1, 4, 6, 7, 10, 9 en 12. Okay, so as by nommer 1 kyk, het ons 16x tot die mag 16 maal y tot die mag 8 tot die mag half. Okay, so 16 kan ons inbreek, 4 kwadraat maal x tot die mag 16 maal met y tot die mag 8. Okay, tot die mag half. Okay, so daai mag maal ons nou in met al die magte daar. Daar is in hakies. So dan kry ons 4 tot die mag, 2 maal 'n half is 1, 16 maal 'n half is 8, en dan 8 maal 'n half is 4. Okay, so daai is nommer 1. As ons kyk na, okay, so nou kan ons kyk na nommer 2. So onthou nou die, of nommer 4, onthou die eksponentwette alle tye. So okay, het ons 125 p tot die mag 6 maal q tot die mag minus 3. Okay, en daar is nakie 2 oor 3. Dan hierdie deel ons deur 5 p tot die mag minus 9 tot die mag 1 oor 3. Okay. So 125 kan ons skryf as, okay, so 125, soos hier so 125, dis gelyk aan 5 maal 5 is 25. Ons kyk net gou. Okay, 25 maal 5 is 5, 1. Okay, so is 5 tot die mag 3. Okay, so is 5 tot die mag 3, en onthou nou ons moet hierdie eksponente inmaal met daai. Okay, so ons gaan 5 tot die mag 3 maal 2 oor 3 wees. Okay, so daai 3 kanselleer mekaar uit. So dan sit ons net met 5 tot die mag 2. Okay, so ons sit met 5 tot die mag 2 b, 6 maal 2 op 3. Okay, so ons het 6 maal 2 oor 3, so daai kanselleer uit mekaar uit, dan bly daar 2, so 2 maal 2 is 4, okay, maal met q, okay, so daar het ons minus 3 maal 2 derdes, okay, so ons het daai 3 en daai ene kanselleer mekaar uit, so dan kry ons net daar 2 mag minus 2. Onder die lyn kry ons dan 5, okay, dan is het p tot die mag minus 9, so hy gaan dan minus 9 maal 1 oor 3, so daai 9 kanselleer uit, so daar bly daar 3 oor, en dan is dit minus 3 maal 1, so dit bly minus 3. Ok, so nou kan ons nou net gaan kyk hierso, onthou hierdie q is negatief, so ons wil dit positief hê, hulle het gevra ons moet dit in positiewe eksponente skryf, ok, so hy gaan dan onder die lyn moet gaan. Okay, en dan kan ons kyk na hierso. So ons het 5, 2 minus 1, okay, want daar is 'n 1 ons deel, dan het ons b, 4 minus 3, okay, so dit is daai ene wat ons daaronder het, okay, en dan het ons hierso maal met, okay, so daai q wil ons afvat, okay, so dan het ons daarso, het ons q tot die mag 2. Okay, so dit gee vir ons 5 maal met p tot die mag minus 4 minus 3 is 4 plus 3 is p tot die mag 7 gedeel deur q tot die mag 2. Okay. Net om 'n ding na te kyk is, want hulle het gevra vir positief, al die eksponente moet positief wees. So nie regtig enige iets vreemds in hierdie som nie. Okay, en onthou altyd as ons so 125 het, breek hom dan sy priemfaktore uit. Okay, ons kyk na nommer 6. Okay, so ons het 16 maal met a tot die mag 6 maal met b tot die mag minus 2 tot die mag minus 1 oor 4 gedeeld deur 81 a tot die mag minus 2 maal met b tot die mag 2. Okay, sorry, ek het nou daai verkeerd geskryf, so daai is tot die mag minus 1 oor 4. Okay, sowel as minus 1 oor 4 moet ons dit met alles maal, né? Onder en bo. Okay, so dit gaan wees daai wet wat ons praat van a oor b tot die mag n is gelyk aan a tot die mag n oor b tot die mag n. Okay. So nou weet ons ook 16. So 16 kan ons skryf as 4 kwadraat. En dan 81 kan ons skryf as 3 tot die mag 3, né? Ag, 3 tot die mag 4. Okay, en 16 kan ons skryf as 2 tot die mag 4 ook. 2 tot die mag 4. Okay, so as ons daar gaan insit by 16 en daai, en as ons dan daai ene maal met tot die mag minus 1 oor 4, tot die mag minus 1 oor 4. Okay, en dan kry ons 2 tot die mag minus 1, en daar kry ons 3 tot die mag minus 1. Okay, so dan kan ons, as ons nou hierdie en daai gaan doen in die begin, so net hier gedoen om dit makliker te maak, dat ons een stap kan minder maak as ons dit goed uitskryf. So dan kry ons hier so ons 2 tot die mag minus 1 maal met a. Okay, nou a is 6 maal minus 1 oor 4. Okay, en dit gee vir ons dan 6 minus 6 oor 4. Okay, so dan het ons hier so minus 6 oor 4. Okay, maal met b minus 2. Okay, so minus 2 maal minus 1 oor 4, dit gee vir ons daai en daai is, okay, dit gee vir ons net 1 oor 2, en die minus se kanselleer ook, word 'n plus. So dan word dit b tot die mag 1 oor 2. Okay, en dan het ons hierso ons hier ene was 3 tot die mag minus 1 maal met hierdie is dan a tot die mag minus, okay, so minus 2 maal minus 4, so daai is dan weer half maal met b tot die mag minus 1 oor 2. Okay. So nou kan ons gaan kyk hoe ons dit kan vereenvoudig. Al die positiefes bo die lyn kry en al die negatiefes onder die lyn kry om dit positief te maak. Okay, so ons kan dan skryf vir die eerste een is 3 en 2 onder. Okay, so dan wil ons die a, okay, so daai a gaan dan wees maal met a minus 6 oor 4. Okay, sorry, daar gaan alles minusse wees. So a gaan onder wees, maal met a 6 oor 4, of sorry, 1 oor 2 minus 6 oor 4. Okay, so jy kan dit alles so doen, of jy kan die a eers bo hanteer. Okay, so ons kan die a, kom ons hanteer die a eers bo. So ons a minus 6 oor 4 minus 1 oor 2, okay, wat deel, so ons trek dit af, en dan het ons b 1 oor 2 minus 1 oor 2. Okay, so daai minus 6 oor 4, so 6 oor 4 minus, en as ons dit half wil hê, gaan dit 4 oor, 8 oor 4 wees. En dit gee vir ons 6 minus 2 is minus 2. Okay, sorry. Minus 6 minus 8 gee vir ons en net gou kyk of ek hier so alles reg gedoen het. Okay, ek dink die iewers te fout gemaak. 6 maal minus 1 oor 4 is minus 6 oor 4, minus minus half. Ek wil net gou my calculator uitwerk. Minus 6 oor 4 minus 1 oor 2. Okay, so dit gee vir ons minus 2. Okay, so minus 6 minus 8. Okay, ek dink ek het hierdie eenheid ek verkeerd gedoen. Ons kyk, so half is okay, so dan word hy okay, so daai gaan 3 wees maal met a tot die mag minus 2. Okay, en dan maal met b half minus minus half plus half is 1 gedeel deur 2. Okay, so dan moet ons uit die a oorvat, so dis 3 maal b oor 2. Okay, 2a tot die mag 2. Okay, so maar net hier so is ou wiskunde, so as jy nie heeltemal seker is om hierdie uit te werk nie, gebruik maar die calculator. Ek het nou so 'n bietjie vasgehaak hierso. Wat eintlik 'n baie eenvoudige breeksom was. Okay, so kom ons kyk na die na nommer 7. Okay, 7 het ons m tot die mag 2 oor 3 maal met m tot die mag 2 oor 3 gedeel deur m tot die mag 1 oor 6. Okay, so hierdie maal bly maar net 'n maal, so ons kan dit maal skryf of ons kan dit skryf net as 'n punt, om dieselfde te maak. So dan het ons hier so m 2 oor 3. Okay, eksponente wat ons saam maal, die grondgetal dieselfde is plus ons eksponente by. Okay, en dan het ons minus 1 oor 6. Okay, so dan het ons 2 oor 3 plus 2 oor 3. Ja, so is 'n plus daai. Minus okay, so dit gee vir ons dan m tot die mag 7 oor 6. Okay, so dit is dan nommer 7. Okay, ek het net gekyk of ek alles mooi afgeskryf het. Ek het nou hierdie verkeerd geskryf, so ek gaan maar net vir jou doen. Okay, so daai is 3 oor 2. Okay, so dit gaan wees m 3 oor 2 plus 2 oor 3 minus 1 oor 6. Okay, so die gemeenskaplike faktor kry van dit 3 oor 2 plus 3 oor 6 minus 1 oor 6. Okay, so dit gaan alles wees okay, 6 plus 6 plus 6 is die gemene faktor vir onder. Okay, so daai gaan wees 9. Okay, 2 na 6 te 3 maal. Okay, en daar is 4. Daar is minus en dan is daar 1. Okay, so dis 9 plus 4. Okay, 9 plus 4 is 13, minus 1 is 12 oor 6. Okay, so dit gee vir ons dan m is 2 daai. Die m is gelyk m tot die mag 2. Okay. Weer eens, kyk net seker, maak net seker jy skryf dit mooi reguit. En dan ook die breuke, om die breuke goed uit te werk. Okay, kom ons kyk na nommer 9. Het ons 9x nakies 3 oor 2 maal met x minus 1 oor 6 oor 27x maal x tot die mag 4 1 oor 3. Okay, weer eens, ons nou het ons 9, so 9 kan ons skryf as 3 tot die mag 3, 27 kan ons skryf as 3 tot die mag 4, so 3 maal 3, ag sorry, 9 is 3 kwadraat, 27 is 3 tot die mag 3. Okay. En dan kan ons het nou uitmaal, so ons het 3 tot die mag 3, so 3 tot die mag 3 maal met 3 tot die mag 2. Okay. Ons is nou, sorry, ek het hier so 3 kwadraat, 9 is 3 kwadraat maal met 3 oor 2, dit is as ons daai 1 inmaal. Okay, dan is dit 2 en die 2 kanselleer uit mekaar, dan kry ons net 3 tot die mag 3 oor. Okay, en dan is ons maal 3, ag maal x, 3 oor 2, maal met x tot die mag minus 1 oor 6. Okay, en dan het ons hier so 3 tot die mag, en 3 wat ons hier so het, 27, maal met x, maal met x tot die mag 4 oor 3. Okay, so daai x het 1. Okay, nou kan ons nou net al die, okay, so daai 3 en daai 3 kanselleer mekaar uit. So kan ons sê x 3 oor 2, okay. So ons maal hierdie x is, so ons plus daai eksponent, so ons plus minus 1 oor 6. Okay, dan het ons minus 1, so dit is daai een aftrek, en dan het ons minus 3 oor 4. Okay, dan kan ons dit net op die calculator uitwerk, of net vinnig gaan uitwerk as ons gemeenskaplike faktor kry, maar ons het 3 oor 2 minus 1 oor 6 minus 1 minus 3 oor 4. Okay, so dit gee vir ons dan minus x tot die mag minus 5 oor 12. Okay, dit daar is dan x, ondervat x tot die mag 5 oor 12. Okay, so net seker maak ons het alles weer reg geskryf hierso. Okay, so ons het 3 oor 2, ons het 3 oor 2 daar. Ons het minus 1 oor 6. Okay, en dan het ons x tot die mag 1 en 4 oor 3. Okay, ons het hier so 2 oor 3 minus 1 oor 6 minus die 1. Minus die 3, so lyk of het reg is so. Okay. Kom ons na nommer 10 toe. Okay, nommer 10 is 4 tot die mag x oor 3 maal met 32 x oor 6 gedeel deur 8x oor 2. Okay, so ons kan aan daai ene kan 4 is 2 kwadraat, so dan word 2x oor 3. 32, ons het 32 is 2 is 16, 2 is 8, 2 is 4, 2 is 2, 2. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, okay, so is 2 tot die mag 5x oor 6 gedeel deur 2 tot die mag, 8 is 2 tot die mag 3, 3x oor 2. Okay, so nou het ons hierso alles dieselfde. Net basies getal is dieselfde 2, 2, 2. So ons kan sê 2, 2x oor 3 plus 5x oor 6 minus 3x oor 2. Okay, so as ons hierdie breuke vat, 2x oor 3. Okay, so ons kan net hierso, gaan nou net hierso ding wat ons dieselfde ding kry, dit is okay, so 6 bly onder. Okay, so 2x moet ons met wat maal om daai 3, 6 te maak, ons 2 maal, so dis 4x plus 5x, okay, minus 2 maal 3, so net ons hierso moet ons ook met 3 maal, 3 maal 3 is 9x. Okay, so 4 plus 4x plus 5x minus 9x is 0. Niks oor 6. En dit gee vir ons 0. Okay, so dit gee vir ons 2 tot die mag 0 wat dan 1 is. Okay, so baie, baie werk met breuke en nog, dus net kop met die breuke. Die goed is reg uitwerk, as jy nie gemaklik is nie, doen dit maar met die sakrekenaar. Okay, so kom ons kyk nou nommer 12. 12 is 0,125 tot die mag minus m oor 3. Nou onder het ons 2m minus 2 m minus 1. Okay, so ons kan nou sien hier, so is nou onder die lyn is daar nou twee terms wat bykom. Okay, so ons wil kyk as ons twee terms het of ons kan gemeenskaplike faktore kan gebruik om dit uit te werk. So okay, en dan onder 100 0,125 dieselfde as 125 gedeel deur 1000. Okay, en 125 is 5 maal 5 is 25, so is 5 tot die mag 3. Oor 1000 is 10 tot die mag 3. Okay, so ons kan ook 1000 kan ons ook dan, ons moet dit probeer om in 2 te skryf, want ons, hier kan sien ons werk hier in 2 is. So ons kan sê 1000, as ons sy faktore insit is 2 tot die mag 3 maal 5 tot die mag 3. Okay, so dit gee vir ons net 5 tot die mag 3 deel deur 2 tot die mag 3 maal 5 tot die mag 3. Okay, so okay, so dan kan jy dit net uitkanselleer om te sê daai en daai kanselleer mekaar uit, so dan is 1 oor 2 tot die mag 3. Ja, en jy kan dit gaan toets daarso. 1 gedeel deur 2 tot die mag 3. Okay, so is okay, selfde daarso. Okay, so nou het ons, daar kan ons skryf 1 op 2 tot die mag 3. Okay. Tot die mag minus m oor 3. Ok, en dan onder wat ons wil doen is 2m minus 2 tot die mag m. Ok, so onthou, hierdie is nou vir ons eksponente van mekaar af trek, né? So dan maal ons 2 tot die mag minus 1. Ok, so dis nou net as ons dan hierdie bymekaar maal, 2 by self, dan is dit m minus 1 met die eksponente. Ok, so dan kan ons gaan inmaal bo. So as ons daai minus m tot die mag 3 daarso inmaal, dan bly dit by 1 presies dieselfde. Hier gaan dit 2 tot die mag 3 maal m oor 3 wees. So dit word dan net 1 oor 2 tot die mag minus m. Ok, en dan onder kan ons 'n gemeenskaplike faktor uithaal, 2 tot die mag m, kry ons 1 minus, ok, 2 tot die mag 1 is 1 oor 2. 1 minus 'n half. Ok, so nou kan ons hierso skryf, ons het dan, ons wil nou hierdie m wil ons positief hê, so ons kan hom omdraai. So ons dan sê 2 tot die mag m oor 2 tot die mag m 1 minus half. Ok, so 1 minus half bly net 1 oor 2. Ok, so daai een kanselleer uit, dan het ons 1 oor 1 gedeel deur half. Ok, 1 gedeel deur half, so is 1 gedeel deur 1 oor 2. Ok, so dit is dieselfde as 1 oor 1 maal met 2 oor 1. Geef ons 2. Ok, so hier is die vraag by oefening nommer 8b.